Hallo julle. Ek staan in my spens en neem gou-gou hierdie video op, want Tom en ek is eintlik besig om 'n fliek te kyk. Ek het so 6 of 7 tomaties gehad wat al klaar redelik af begin gaan het. Nie sleg nie, net papperig, en dan wil ons dit mos nou nie regtig gebruik nie. So toe dog ek net ek wys gou-gou vir julle wat het ek daarmee gemaak. So ek het vir my 'n hele paar sousies gemaak. Hier noem hulle hierdie tipe sousie 'n sriracha. So hierdie is ek weet nou nie hoeveel milliliters sal dit seker maak nie. Maar dit is nou mooi reggemaak vir 'n sousie, vir wat ook al jy dit wil hê. Jy kan hom so koud gebruik of jy kan hom net in 'n bakkie water, want dit is aluminium binne in die sakkies. Laat hy net 'n bietjie ontvries. Ek kan hulle nou almal in die vrieskas sit. Dit is so 6, 7 ryp tomaties, 'n groot ui. Alles in die blender, 'n red pepper, so 6 knoffelhuisies. En dan natuurlik jou speserye soos jy daarvan hou. En dan maak jy dit fyn, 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 fyn. En dan gooi jy bruinsuiker by en jy kook dit. En dan maak jy dit net na smaak. Dan verloor jy darm nie jou tomaties nie en jy maak ietsie by wat jy op 'n ander manier kan gebruik. Ek hoop dit help julle.